Welkom by Fairland Gemeente. Die gemeente wat 'n geestelike tuiste bied vir oud en jonk. Waar u kan staatmaak op kwaliteit pastorale versorging en kontekstuele prediking vir eie tydse mense. Geniet u tyd saam met die woord van die Here. Ek wil by die geleentheid die baie bekende Filippense 4 vers 13 vir jou voorhou. Dit lees as volg: Ek is tot alles in staat deur Christus wat vir my die krag gee. Hoor jy dit? Ek en jy is tot alles in staat deur Christus wat vir ons die krag gee. Of jy nou moeg, moedeloos, uitgeput is, hoor wat God se woord sê. Met sy krag in jou lewe sal ek en jy alles kan doen wat ons moet doen. Inteendeel, ons sal nog meer kan doen as wat ons eintlik in staat is om te kan doen. Die Here sal jou verras en ek en jy sal dalk meer kan bereik as wat ons ooit oor gedroom het. Wat dalk vandag of môre soos 'n berg voor jou lyk, is ek en jy in staat om te weet, ons kan ook van dit 'n gelyk pad maak in ons lewe. Waar jou en my kragte vir ons dalk in die steek laat en by 'n punt in ons lewe wil bring dat ons eenvoudig net nie meer krag het om aan te gaan nie, het ons die reg om te weet dat dit God se krag is wat ons juis in hierdie oomblikke sal kan deurdra. Of die storms woed en kragte uitgeput is, hoor wat God se woord sê. Ek is tot alles in staat deur Christus wat vir jou en my die krag gee. Mag hy ook in hierdie tyd daarom vir jou kom seën. Mag hy sy aangesig oor jou laat skyn. Mag jy ook ervaar dat hy jou gebede verhoor. En mag jy elke dag sy vrede beleef, sy vrede wat alle verstand te bowe gaan, sodat ek en jy ook in hierdie tyd waarbinne ons staan, kan weet en ervaar en beleef dat ons tot alles in staat is deur Christus wat vir ons die krag gee. Tot ons weer ontmoet op hierdie platform. Mooi bly. Totsiens. Ons vertrou dat u die tyd saam met die woord van die Here geniet het. Mag die Here u seën en sy hand oor u hou tot ons mekaar weer sien.